Baie welkom by hierdie ontmoeting wat ons so saam het met die Here. Vanoggend by die kerk is 'n baie besonderse geleentheid waar 14 van ons katkesante belydenis van hulle geloof aflê. En ons wens vir hulle en hulle families baie seën toe en dat dit ook vir hulle wonderlike ervaring sal wees op hulle pad vorentoe saam met die Here. Geluk. Te lang gesoek na een stukje hoop. Te lang hier op my eie jyl alleen. Gedagtes laat versteen. Ek het te lang die dag gemis. Te lang gewag vir iets wat kom. Te lang die dag voorbij gebrom. Te lang gedobber op een dooie oceaan. Te lang maar net my gang gegaan. Ek wil anders na die lewe kyk. Oh my, van vandag af het ek besluit om my elke oomblik te gebruik. Van vandag af het voor het u te kijk. Van vandaag af het ek gekies om van nou af nie meer te zwijg. Van vandaag af het ek besef in elke oomblik het God my lief. Staan ek waar ek belei. Ek kies die een wat my bevry. Hier in een groep staan ek nog steeds alleen. Ek staan hier voor die een wat sy leven gee vir my. Ek kan anders naar die leven kyk. Voor my van vandag af het ek om elke oomblik te gebruik. Van vandag af het ek gekies om van nou af dit voor het duur te kyk. Van vandag af het ek gekies om van nou af nie meer te zwaai. God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, gesterf het en begrawe is, ter hel neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, het opgevaar het na die hemel, het sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel oor die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Van vandag af het ek besluit om elke oomblik te gebruik. Van vandag af het ek gekies om van nou af dit voor het u te kyk. Van vandag af het ek gekies om van nou af
ons raak saam stil met die woorde van 1 Johannes 3 vers 1. Kyk wat er groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God en ons is dit ook. Broer en sister, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Verlosser deur die wonderlike werk van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan vanoggend saam lees uit Lukas 24 vers 36 tot 48. Maar voordat ons luister na hierdie teksgedeelte, wonder ek of jy dalk iewers 'n seer plek gekry het in jou lewe wat op jou liggaam 'n merk gelaat het of jy iewers 'n litteken het. Nou julle hoef nie dadelik vir mekaar die littekens te wys nie. Maar miskien sit jou na aan jou vinger. Ek het nou so 'n snymerk hier op my wysvinger op my linkerhand. Ek was in graad 3, ek onthou dit goed, en ek wou 'n kers sny. En ek het hom so in my hand vasgehou met die een hand en met die mes die kers gesny en toe sny ek op die ou einde my vinger ook raak. So daai merk sit daar en herinner my elke keer as ek 'n skerp mes het dat mens moet maar versigtig wees en kyk waar jy gaan sny. Maar miskien is daar aan jou liggaam so 'n litteken, 'n operasie wat jy dalk gehad het of een of ander val wat jy gehad het, 'n sleg ding wat jy oorgekom het. Almal van ons, party dra dit aan hulle binnekante, party so aan die buitekant, het littekens wat ons in die lewe opgedoen het. Ek wil so 'n paar foto's wys wat deel was van 'n projek op die internet waar mense die geleentheid gehad het om foto's van hulle littekens in te stuur. En die gedagte was dat deur dit te doen, dat hulle self kan help om hulle self te aanvaar, maar ook om ander mense te help met littekens. Om dan ook te voel, maar hulle hoef dalk nie so skaam te wees oor die merke wat hulle van die lewe dra nie. En die wonderlike is, by elkeen van die foto's het die betrokke persoon dan hulle storie geskryf, die storie oor hulle teken. Die eerste foto waarna ons kyk is die van Christina, wat op 18 jaar gediagnoseer is met 'n komplikasie in haar knie. En sy het nou maar met die pyn probeer saamleef, omdat sy bang was vir letsels. Maar op 23 was sy gedoodsaak deur die pyn om die operasie te ondergaan. En sy stuur die foto in met die woorde by dat sy baie bang was vir permanente letsel, maar dat sy nou dit so aanvaar het, dat die letsel deel is van haar. Die volgende foto is die van Jasmine, wat in 2012 gediagnoseer is met kanker. Dit was nie kwaadaardig nie, maar die groeisel was vas aan haar lewer, aan senuwee en ook vas aan die hoofaar wat die bloed na haar been toegeneem het. En 'n 5 ure operasie later, met haar longe wat platgeval het, haar diafragma wat hulle moes stop, haar ingewande wat omlyn is, het sy uit die operasie het wakker geword met die geweldige letsel. En sy was baie bekommerd voor die operasie dat dit haar onaantreklik sou maak vir haar maat. Maar sy het die foto ingestuur omdat sy sê dat sy aanvaar het dat dit deel van haar storie is. En dat sy eintlik net soveel waardering gekry het van hoe wonderlik haar liggaam is en ook waardering vir hoe getrou haar liggaam haar gedien het tot hiertoe. En dat sy met op hierdie manier vir ander mense wil aanmoedig om ook hulle self te aanvaar met hulle letsels. Die laaste foto van die twee dames op die foto is albei vroue wat geraak is deur brand. Die een aan die linkerkant is Bintu. Sy was 11 maande oud toe sy 'n kokende pot tee oor haar omgetrek het van die toonbank af. En sy is gebrand op haar linker skouer en dan ook oor haar lyf tot by haar maag. En sy sê as mense deesdae snaaks na haar kyk, dan moet sy so 'n oomblikie dink en dan besef sy, o ja, die letsel. Maar dit sy dit heeltemal aanvaar as deel van haar. Die ander vrou op die foto, sy naam is baie gepas Mercy, genade. En die wonde wat sy opgedoen het, die letsel, is as gevolg van 'n huishoudelike geweld en misbruik. In die proses het daar brand ontstaan toe sy aangeraak is en sy het die brandwonde opgedoen. En sy skryf van ook dat dit vir haar baie moeilike pad was om vrede te maak met hierdie letsels. Maar nou is hulle haar kosbaarste en duurste juwele.
en dat sy hierdie foto's ingestuur het, omdat sy glo dat sy 'n lang pad gestap het, en dat indien iemand anders dalk hierdie foto's sien, en krag kan put uit haar vrymoedigheid en haar story, dan is het goed vir haar. Voordat ons gaan saam lees uit Lukas 24, kom ons raak saam stil voor die Here. Hemelse Vader, as ons na hierdie foto's van hierdie mense kyk en die littekens wat hulle aan hulle lyf het, en ons hoor die story wat hierdie littekens vertel, dan gaan ons harte uit na alle mense wat lyding in hulle lewens ervaar het, en wat steeds die merktekens, die littekens daarvan dra. Dankie vir hierdie vroue se aanvaarding van die littekens wat hulle dra. Dankie dat hulle op 'n manier vrede gemaak het en besef dat hulle littekens nie net iets is wat weggesteek moet word, iets waaroor 'n mens skaam sou wees nie, maar dat dit ook 'n krag is, dat dit getuig van mense wat oorleef het, wat oorwin het, wat deur 'n moeilike tyd gekom het en kan vertel daarvan, wat kan getuig daarvan. Wanneer ons vanoggend na Jesus se verhaal weer luister, die laaste gedeeltes daarvan op aarde, en ons kyk na sy littekens deur die oë van die disippels, en ons vat aan dit met hulle hande, mag ons versterk word in ons geloof, mag ons daaruit krag put, mag ons besef dit is werklik so, dat Jesus gekruisig is in my plek, dat hy werklik opgestaan het, en dat hy liggaamlik opgestaan het. Dis 'n mens, wel anders as hulle wat na hom kyk, maar toch die mens wat gesterf het, wat opgestaan het. En Here, mag het ons vul met vrymoedigheid in hierdie lewe, dat u ook hierdie wêreld wat fisies is, liggaamlik is, dat u dit lief het en aangeraak het met u genade. En waar ons ook vanoggend kinders het, saam met ons jong mense wat belydenis van hulle geloof doen, dat hulle ook opnuut aangeraak sal word deur hierdie grootse liefde, bewys van liefde, die littekens aan u lyf, en dat hulle sal weet, dit is vir my, dit het u vir my gedoen, sodat ek vry kan wees, sodat ek sonder hierdie littekens ook my lewe kan leef. Ons wag op u, Here. Amen. Ek lees Lukas 24 vers 36 tot 48. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle: "Vrede vir julle." Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink hulle sien 'n gees. Toe sê hy vir hulle: "Waarom is julle so verskrik en waarom kom daar twyfel in julle harte? Kyk na my hande en my voete. Dit is tog ek self. Voel aan my en kyk. 'N gees het tog nie vleis en bene soos julle sien dat ek het nie." Terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en voete. Toe hulle van blydskap en verwondering nog nie kan glo nie, sê hy vir hulle: "Het julle iets hier om te eet?" Hulle gee toe vir hom 'n stuk gebakte vis. Hy het dit gevat en voor hulle oë geëet. Daarna sê hy vir hulle: "Dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, naamlik dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms voor my geskrywe is." Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle: "So staan daar geskrywe: Die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Julle is getuies van hierdie dinge." 'N mens is verleë as jy na iemand anders se letsels kyk en agterkom hulle het dit opgemerk. Hulle het jou agtergekom dat jy staar, dat jy kyk. Met die vroue wat ons op die foto's gesien het, is dit nie so nie. Want hulle plaas hierdie foto's juis om ander mense te nooi om te kyk, en om daardeur bemoedig te word en geïnspireer te word met die wete dat die persoon is bereid om hulle letsels te wys, omdat hulle glo dat dit 'n verhaal vertel van oorwinning, van hoop, van opstaan, van aangaan met jou lewe ten spyte van lyding, van trauma wat jy in jou lewe beleef het. En so sien ons dit ook in Lukas 24, wanneer Jesus
vir 'n derde keer aan mense verskyn in die evangelie van Lukas en vir hulle sê vrede vir julle. En dat hy dan vir hulle nooi en sê, kyk na my hande en my voete, dit is toch ek self, voel aan my en kyk. Dat Jesus sy disippels uitnooi en sê, raak aan my, voel, ek is nie 'n spook nie, dit is regtig so. En een kommentaar skryf en sê dat hulle probleem was, sê dat hulle nie aan sy opstanding geglo het nie. Daar is 3 keer in hierdie hoofstuk, hoofstuk 24, die vrou wat by die graf kom, wat daar 2 manne in helder klere sien, blind klere, wat vir hulle sê, waarom soek julle die lewende by die dooi is? En dan besef hulle, Jesus het opgestaan en we gaan getuig teenoor die disippels. Natuurlik glo die disippels hulle nie, maar hulle hoor dat Jesus het opgestaan. Petrus bevestig dit, en dan later, hier waar ons lees, die 2 Emmausgangers, wat by die disippels gekom het en vir hulle kom sê het, dat hulle vir Jesus gesien het, hy het regtig opgestaan, en hy het aan Simon verskyn, en toe vertel wat met hulle gebeur het op die pad, hoe Jesus by hulle gekom het, en saam met hulle die brood gebreek het, en van alles uitgeleid het oor homself, uit die Ou Testament uit. Vir die disippels is het nie so makkelijk om te glo, dat Jesus lichamelijk opgestaan het nie. Hulle glo het opgestaan, sê die kommentaar, maar hulle glo nie dat het dieselfde mens is, wat in die kruis gekruisig is, en sy asem uitgeblaas het, en in die graf gesit is, wat nou hier voor hulle staan, dieselfde lichaam, dieselfde mens. En toch sê Jesus vir hulle, kom vat aan my, raak aan my. Hier is die littekens wat die story vertel, dit is regtig ek, dit is nie 'n gees nie, dit is nie 'n spook nie. Dit is ek wat gesterf het en opgestaan het. In hierdie hele hoofstuk is het belangrik vir Lukas, vir die Here, dat ons in hierdie hoofstuk sal hoor dat die seun van die mens, dat Christus, dat hy moes ly, dat hy gevange geneem moes word, moes gekruisig word, na 3 dae moes opstaan. Ons hoor dat die man in die blindklere dit vir die vroue sê, die seun van die mens moet uitgelever word in die hande van sondige mense, gekruisig word en op die 3de dag opstaan. En ook Jesus sê dit vir die Emmausgangers, as hy vir hulle sê, moes die Christus nie hierdie dinge ly om in sy heerlikheid in te gaan. Was dit nie so bedoel dat het so moes gebeur? En hier in ons hoofstuk gedeelte, sê Jesus ook vir hulle, nadat hulle verstand oopgemaak het om die skrif te verstaan, sê hy vir hulle, die Christus moet ly en op die 3de dag uit die dood opstaan. Jesus, die man in die blindklere, op verskillende maniere hoor ons hoe belangrik het is, hier in die laaste hoofstuk van Lukas, dat ons sal besef dat Jesus sal opstaan, maar ook sy leiding, die letsels, waarvan die letsels getuig, dat het deel was van die verlossingsplan van God. Dat Jesus sy leiding nie per ongeluk gebeur het nie, dat het nie toevallig was nie, 'n misverstand was nie, maar dat het deel was van die plan van God, drie-enig, dat hy moes ly. En wanneer hy opstaan, dat dit ook moes gebeur, en dat het regtig so is, dat hy self die een wat gelei het, wat hulle sien lei het, dat hy ook die een is wat nou opgestaan het. En die verhaal van Jesus se letsels is om te bevestig dat Jesus regtig gedoen het wat God bedoel het om te doen, en dit is om mense te verlos, om aan die kruis in hulle plek te sterwe en aan die kruis volledig vir hulle versoening te bewerk, hulle te regverdig voor hom. En daarom as ons die wonde van Jesus sien, en ons besef dat dit dieselfde Jesus is wat gelei het en gesterf het, wat opgestaan het, dat daar 'n blydskap en 'n vreugde in ons loskom, omdat ons besef hierdie is tekens daarvan dat die verhaal van Jesus waar is, dat het regtig so is dat God se plan, se verlossingsplan in hom uitgewerk het, dat het in hom gebeur het, dat ons kan juig en bly wees en weet dit is werklik volbring. Die plan stop nie hier met die opstanding van Jesus Christus nie. Ons lees dat Jesus sê die Christus moes ly, op die 3de dag uit die dood opstaan en in sy naam
moet die bekering en vergeving van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Die plan van God, die verlossingsplan, is nog niet klaar uitgewerkt, nie, sê Jesus. Dit het gebeur soos het moes. En die merke aan sy hande, en die merke aan sy voete, en aan sy sy, soos Johannes ook sê, dit bevestig dit, dit vertel die story van lyding, maar ook van oorwinning, van opstanding uit die dood. En hierdie boodskap, dit is die plan verder, moet uitgedra word. Hierdie boodskap, hierdie blye uitnodiging, dat mense hulle kan bekeer tot vergeving van sondes, is een boodskap wat moet uitgaan van Jerusalem af tot alle mense in die hele wereld, van Jerusalem af en verder. En dan sê Jesus vir hierdie disciples, julle is getuies van hierdie dinge. Vir hulle is sy wonde, sy letsels, die getuies. Dit is sy wonde wat praat en wat vir hulle getuig en bevestig. Dit is regtig so. Soos die skrifte het gesê, die Ou Testament, die profete, die wet, gesê dat daar een verlosser kom, een Messias, een knig, een dienstknig van die Here, wat gaan lei in baie se plek, wat gekruisig gaan word, wat uit die doodheid gaan opstaan. Dit het gebeur. En op hulle beurt word die disciples die draers van hierdie boodskap, die getuies daarvan. Jesus gaan met sy letsels opvaar naar die hemel toe, wat achterbly is die disciples. En op hulle beurt word hulle weer fysische tekens waar mense kan vat, wat mense kan hoor, wat mense kan sien. En die disciples word die draers van hierdie blye boodskap van Jesus wat gelei het, wat gekruisig is, wat gesterf het in hulle plek, maar opgestaan het, oorwin het oor die dood. Fysies opgestaan, met diezelfde lichaam, dis een mens, een mensese plek, wat aan die kruis gesterf het. Wanneer ons dan vanoggend hier vandaan weggaan van hierdie woord van die Here, dan hoor ons, dat ons dit kan glo, dat ons kan sien, dat ons dit kan aanraak, die letsels van Jesus, deur die oë van die disciples, deur hulle hande. Maar besef ons, dat ons ook nou, opnuut hierdie opdrag gehoor het, dat ons deel is van Godse plan om hierdie getuienis verder die wereld in te dra, een getuienis van vergifnis, van verlossing, van ommekeer, van een nieuwe lewe wat moontlik is, deur die opstanding van Jesus Christus. En dikwels dra ons hierdie boodskap, juist waar ons ook ly, waar mense besef maar ons ly terwille van die evangelie, terwille van een blye boodskap, een nieuwe wereld, terwille van liefde, terwille van aanvaarding. En daarom moet ons ook nie verbaas wees, dat die sterkste getuienis van die kerk, van die kinders van die Here uitgaan, waar ons deur ons lyding heen vashou aan die lyding van Jesus Christus, aan die opstanding van Jesus Christus, dat ons krag en moed put uit sy pad, en dat ons soos hy ook die kruis opneem en hom volg. En daarom, as jy by lyding verbystap, by letsels, sien dit raak, raak het aan. Laat toe dat jou letsels helder en duidelik vir mense wys en getuig van die oorwinning, die salf wat Jesus Christus deur sy teenwoordigheid aan jou gesmeer het, die nuwe lewe wat in jou verwek het, die vryspraak wat hy in jou lewe gebring het en die hoop wat hy in jou lewe ontsluit het. Mag jy en ek, soos die disciples, hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggaan, en daar die hele tyd by die tempel bly en God prys, terwyl ons wag vir sy belofte. Ons is getuies van hierdie dinge, en hy sê, hy sal die gawe wat die Vader beloof het vir ons stuur, en ons moet bly wag totdat ons met die krag van bo toegerus is. Wonderlik verseker die Here ons, sy getuies, die wat die letsels boodskap verder dra, dat ons krag ontvang, en dat hy ons toerus met die gawe van bo, die Heilige Gees. Mag jy jou belydenis vandag en elke dag met vrymoedigheid uitleef. Amen. If we have never sought, we'd seek thee now. We must have sight of thorn pricks on thy brow. Thine eyes burn through the dark, our only star. We must have thee
O Jesus of the scars, the heavens frighten us, they are too calm. Our wounds are hurting us, where is the balm? In all the universe, we have no place. Lord Jesus, by thy scars we claim thy grace. We must have thee, O Jesus of the scars. We must have thee, O Jesus of the scars. If when the doors are shut thou drawest near, we know today what wounds are, have no fear. Only reveal those hands, that side of thine. Show us thy scars, we know the countersign. We must have thee, O Jesus of the scars. We must have thee, O Jesus of the scars. The other gods were strong, but thou wast weak. But to our wounds, only God's wounds can speak. They rode, but thou didst stumble to a throne. And not a god has wounds, but thou alone. We must have thee, O Jesus of the scars. We must have thee, O Jesus of the scars. And he has us, O Jesus of the scars. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, waarvan Jesus se letsels getuig, met jou wees en bly. Amen.